Goeiedag geliefdes, kan jy glo ons is al aan die einde van hierdie week, ons oordenkingsreeksie vir hierdie week kom tot die einde vandag. En het was so wonderlik om te kyk na God se mense en te sien hoe God se mense mense is met 'n innerlike bron van wonderlike krag in Christus Jesus. Ons het gesien hoe ons kan bly wees deur inleen mense te wees, in die genade in te leen, deur te kan streef na vervolmaking in Christus, om te kan luister na vermaning, maar op so 'n positiewe manier dat dit vir ons motiveer en ons laat veilig voel heeltyd. En na al hierdie goedjies wat Paulus vir die gemeente hier sê, kom sê hy dan nou vir hulle ten slotte, wees eensgesind, leef in vrede. En die God van liefde en vrede sal by julle wees. Wanneer ek hierdie lees en ek ken Paulus se hart, dan hoor ek eintlik dat hy sê, wees uitnodigend, akkommodeer, hy wees eensgesind, leef in vrede. Moenie kliks maak nie, moenie die groepies so klein maak dat ander onwelkom voel nie. Moenie julle verskille ophemel en julle verskille met hand en tand te mekaar verdedig nie. Maar wees altyd mense wat miskien jou bestaande geloofsgemeenskap met jou een hand vashou en met die ander hand iemand nader nooi om te akkommodeer, om deel te word. Die mense van God kan nooit 'n toe of 'n geslote of 'n afgeslote sirkel wees nie. Die geloofsgemeenskap van God is eenvoudig. Hierdie klomp geredde mense van God, waar daar baie punte is aan die einde waar iemand staan met 'n oop hand om uit te nooi. Die eerste gemeentes in Jerusalem, jy kan daarvan gaan lees daar in Handelinge 2. Daar staan baie duidelik, die hele gemeenskap was hulle goedgesind. Dat iets so mooi, so wonderlik daar gebeur, dat die gemeenskap van hulle gehou het, half jaloers was op hulle, want hulle het alles in mekaar gedeel, hulle dageliks aanbid, gaan lees gerus wat hulle gedoen het, en dan lees ons, en God het dageliks by hulle getalle gevoeg. En ons is mooi gekyk, sê jy sien, al wat het was, is dit was 'n uitnodigende gemeenskap, hulle het mekaar styf vasgehou, maar met die ander hand, het die hele tyd die uitnodiging gerig. En dit het vir mense goed gelyk om daar te wees. Hoekom? Want daar by hulle was liefde en vrede. So wanneer Paulus hier sê, en die God van liefde en vrede sal by julle wees, is al hierdie goed wat vooraf gegaan het nie voorwaardes nie. Dis een groot belofte, God se mense. As julle so is, dan sal God ook by julle wees. Dis 'n belofte. So op die uiteinde wil die woord vir ons sê, God se mense is uitnooi mense. Ek dink ons het regtig genoeg gehad hierdie afgelope 2 jaar van uitsluiting, afsluiting, verskil, kibbel, stry. Dit tyd geword om weer kleur aan ons wêreld te gee, aan ons geloofsgemeenskappe, die mekaar vas te hou, aan ander, om net 'n hand van uitnodiging uit te steek. Kom ons gaan nooi uit en bou so die wonderlike koninkryk van God. Shalom. Yes.
die Here.